het hele paar vragen gekry oor specifiek hoekom ek skuif en hoekom eiendom. En toe dacht ek, ek maak sommer hierdie video om dinge net 'n bietjie beter te verduidelik. Het was een CNN hierdie. Ek het 5 jaar terug geweet dat ek gaan net 5 jaar voltyds fotografie doen. En zodra die kleinste enetjie, tweede enetjie uit die doek uit is, dan zou die skuif gebeur het. En ons is ook nou daar. En ek en Isa het seker so 2 jaar terug het ons al begin gesels oor wanneer ek die skuif gaan maak en waarom ek het gaan doen. En toe in die tyd het die, ek wil amper sê, die eiendomsindustrie het oor my pad gekom. Ek het op die stadium een paar plekke, een paar mense gehelp, specifiek met digitale bemarking en bykie consultatiewerk. En in die proces besef maar die skills wat ek het, specifiek aan digitale bemarking en natuurlijk al die visuele skills, entrepreneurskap, netwerk met ou kliënte, ou kennisse, ou vriende, al die goeders saam is daar een baie goeie fit specifiek vir die eiendomsindustrie. En natuurlijk die ander ding is die eiendomsindustrie tydsgewys gee my baie meer flexibility om nog steeds die fotografie te kan doen soos wat ek aanhou doen. En dit is nie asof jy 8 to 5 het wat jy heel dag in die kantoor moet sit en jy is effectively maar jou eie baas. En dis ook om Keller Williams eintlik so lekker maatskappy is, want alhoewel jy vir hulle werk, is jy eintlik maar jou eie baas en jou eie besigheid en jy hanteer al jou eie goeder self. Ek dink vir my is die challenge op die stadium ek is reeds voltyds in die gang by hulle, die fotografie gaan aan en natuurlijk dan is ek besig om te swat ook en die familie en die kinders, so dit is maar een paar balle wat ek in die lucht moet hou, maar dit is verskriklik exciting en ek dink dit die ou is, weet, mens is huiwerig optimisties, sal ek amper sê. Ou is natuurlijk bang om 43 of 42 geskuif te maak in die nuwe industrie. Is daunting om het mooi te stel, maar ek is omtrent nou 6 maanden in het in en so far so good, ek loved it. So ja, ek sien uit na die volgende 6 maanden en die volgende 6 jaar eintlik. Ek dink die twee gaan baie goed saamwerk en daar's baie skills wat ek van die een aan die ander toe kan oordra. So ja, exciting times. Wacht, sal dit gaan? Ok, cool, sal dit al ons vast sê. Ja, wat? Ek kom achter, sal dit baie passief om te